Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na verse, skrifte wat my en jou kan bemoedig om in moeilike tye vas te hou aan hoop. Die Here het ons nie vergeet nie, die Here het ons nie verlaat nie. Hy ken ons, sy naam, my naam is geskryf in die palm van sy hand. Ons is belangrik vir hom. Hoor wat sê Romeine 15 vandag. Hy sê, ek bid dat die God wat aan ons 'n toekomsverwagting gee, deur die geloof julle lewens met blydskap en vrede sal vul. Ja, mag julle lewens tot oorlopends toe vol verwagting word deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Wow, as daar 'n skrif is wat ek bid vir my, vir ons land, vir ons gemeente, vir almal wat saam met ons luister, is dit hierdie versie. Dat ek en jy met 'n toekomsverwagting leef, vol blydskap, vol vrede, mag die Heilige Gees kragtig in ons werk en ons met verwagting laat leef. Kom ons wees eerlik, die gemiddelde mens met wie ek en jy praat, is moedeloos. Daar's nie toekomsverwagting nie. Daar's nie blydskap nie. Daar's nie vrede nie. Inteendeel, daar's moedeloosheid. Daar is fed-upheid. Daar is geen opgewondenheid nie. Hy sê, waar kom dit vandaan? Hy sê die opgewondenheid, die blydskap, die vrede, die toekomsverwagting kom van waar af? Hy sê 'n kragtige werking van die Heilige Gees. En hierdie is my gebed vir jou. Mag die Heilige Gees in jou 'n hoop wek vanoggend. Mag dit in jou 'n krag wek, 'n geloof wek wat sê, my Jesus sal by my bly. Hy maak my voete soos die van 'n ribbok. Op hoë hoogte sal ek loop. Niks is vir my onmoontlik nie. God is by my. Ek loop 'n bendestorm, ek spring oor 'n muur. Dis alles die werk van die Heilige Gees in jou. Kom ons bid. Heilige Gees, wek in my daai hoop op waarvan die skrif praat. Hemelse Vader, hoop lyk so moedeloos vandag. Here, om met blydskap te leef en vol vrede te leef, dit lyk so onmoontlik vandag. Waar kan ons hoop kry? Nie in omstandighede nie, nie in die media nie, nie in politisie nie. Hoop lê in die kragtige werking van die Heilige Gees. Kom Heilige Gees, werk in ons, blaas in ons, wek in ons 'n hoop op in Jesus Christus. Doen dit nou. Dankie daarvoor, Heilige Gees, in Jesus naam. Amen. Goed gaan. Sien jou weer môre. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.